Alteli, ons het nou vandag gesien, ons het die beersemenproduksie aanleg besoek en hier is ons natuurlik nou by die laboratorium. Ek kon nie help om te sien, daar is 'n tamelike afstand tussen die twee aanlegte nie. Wat is die rede daarvoor? Ons doen ons semenverwerking, produsering en versending uit hierdie sentrale laboratorium wat hier agter ons is. En die rede hoekom dit ver van mekaar af is, is in die eerste plek om seker te maak dat daar geen lewende diere naby hierdie laboratorium is nie. So ons is hier in 'n baie kliniese omgewing, geen lewende diere nie en dit beteken dat ons semen 'n baie lae kans het om gekontamineer te word deur enige iets wat van die plaasomgewing afkom. Nou, wat is die kritiese punte wat 'n ou na moet kyk wanneer jy na jou byvoorbeeld jou beer semenproduksie aanleg kyk? Waarna kyk jy? Wat's belangrik? Vir ons is die eerste punt van belang is die welstand van die beere. So uit daardie oogpunt hou ons ons beere in 'n klimaatsbeheerde omgewing tussen 18 en 22 grade Celsius en hulle word in 'n baie skoon hok aangehou. En dan kyk ons ook na die gedrag van die beere en ons moet hulle kan hanteer en ons sit regtig baie tyd in om seker te maak ons beere het 'n gelukkige lewe in die tyd wat hulle vir ons werk. So die tweede deel is definitief higiëne. Ons beere moet skoon wees, die tapproses moet skoon wees, so ons het 'n baie klem op die proses van kollektering om seker te maak dat die semen wat hier aankom in die laboratorium die minste kans het om gekontamineer te wees. Die derde punt, en dit is dalk die belangrikste, is die genetiese kwaliteit van ons beere. En dit is waarop die meeste van ons fokus gaan. En vir daai rede het ons 'n baie hoë vervangingstempo van 150% per jaar om seker te maak dat die boere altyd op die toppunt van wat beskikbaar is in die wêreld in terme van genetika kan ontvang. So wanneer ons kyk na die laboratorium hier agter ons, sien ons dat jy gebruik maak van geweldige gevorderde tegnologie. Wat is die kritiese punte waarna jy kyk wanneer dit kom by jou laboratorium? Ons hoofpunt van belang is biosekuriteit. Daarom is dit 'n instortfasiliteit om seker te maak dat daar geen kontaminasie kan plaasvind of enige siektes kan in of uit hierdie fasiliteit gaan nie. Die tweede punt van belang is higiëne. Net soos wat ons baie klem daarop lê met die kolleksieproses by ons beerhuise, het ons ook net soveel fokus in ons laboratorium. Dan fokus ons ook baie op die temperatuurgradiënt. Semen word gekollekteer by 36 grade wanneer dit dan na ons laboratorium toe kom. Daarna moet dit geleidelik afkoel tot by 17 grade Celsius wanneer dit reg is om verpak en versend te word na die boer toe. Nou sê vir my, julle boere aan wie julle lewer, hulle is reg oor die land versprei. Daai logistieke proses, dit verg seker beplanning wat skrik vir niks nie. Dit is so en dit is nie 'n stelsel wat geïsoleerd is nie. Dit is 'n totale samewerking met al die kettinge. Dit is baie belangrik vir ons om seker te maak dat die semen wel by ons boere uitkom wanneer die boer dit verwag. En ons maak staat op toegewyde afleweraars om seker te maak dit word op die plaas afgelewer sover dit kan. Omdat ons van vars semen gebruik maak wat by 17 grade moet bly, ontvang die meeste van ons boere 2 maal per week hulle semen sodat hulle altyd vars semen op die plaas het om hulle kaaies mee te doen.